Lift your eyes, raise your voice to the King of all creation. He is love, He is life, yeah, this is Jesus. As jy vanoggend 'n getuienis het, jy wil die naam van die Here kom groot maak vir dit wat hy in jou lewe gedoen het, wil ek jou graag 'n geleentheid gee. Ek weet Tannie Sannie het 'n woord wat sy met ons wil deel oor wat die Here vir haar gedoen het. Tannie Sannie, kom deel met ons. En as daar nog iemand is, jy welkom na Tannie Sannie. Hy som. Tannie Sannie, sê bietjie die leef. Die Here leef. Amen. Ja. 3 weke terug het ek die Saterdagoggend opgestaan. Toe kon ek nie trap op my linkerbeen nie. Ek het teruggesit op my bed. Opgestaan, ek het my handkas opgemaak en die krie gevat. Ek het met die gestap, ek is terug, ek het my kom aantrek, so sit, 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 sit. Ek het die deur oopgesluit en ek is uit buite toe en ek gaan loop. En met die kom Michael so afgeloop en ek loop saam met hom tot hier by die groot hek. En ek loop weer terug. Ek sê ek gaan my been gesond stap. Ek loop tot daar by Susan se groot hek, ek draai om en kom terug. Ek gaan in die kombuis in, ek gaan maak vir my koffie en ek gaan sit by my kombuistafel. Ek val die kierie en ek haal hom so oor die stoel. En ek begin bid, en ek bid, en ek bid. En ek sê, hierdie houtkierie gaan nie my been word nie. En ek val die kierie en ek stamp hom so op die grond en ek sê, Here, hy gaan nie my been word nie. Ek vra u, plaas jou hand op my been. Ek is terug kamer toe, ek het die kierie gevat, ek het op my handkas gesit. Ek het op my bed gaan sit en ek het gebid. Ek het my hand so op my heup gesit. En ek het gesê, Here, ek sit my hand op my been, op my heup. Plaas u genesende hand saam met myne op my been en laat ek loop met hom, want ek het my bene nog nodig. Ek het 'n klein kind wat ek moet na kyk, ek het my huis wat ek moet doen, ek het werk wat ek moet doen. Ek kan nie nou bekostig om my been te verloor nie. Ek het opgestaan, ek is kombuis toe, ek is badkamer toe. Na so ruk het ek vir my gaan badwater intap en ek het gaan bad. En ek voel of die pyn uit my been uittrek. Ek voel hoe hy skiet in my been. Ek is kamer toe, ek het gaan aantrek. Ek kom Saterdagmiddag hier na toe, dan kom help ek vir Marlies die kerk skoonmaak, ek doen die blomme en goed en alles. En daarvan af kan ek trap op my been. Mense, bid en bid, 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 bid en gebed sal verhoor word. Amen. Prys die Here.